Goeiemôre graad 9 se ons merkkind vandag werkkaart 8 vraag 4. By nummer 1 het jy 1 op x plus 3 is 4 en jy moet dan sê x mag nie 0 wees nie omdat ons gesê het jy mag nie deur 0 deel nie. Ons KGV is dan x, so ek gaan dwarsteer met x maal. Dit beteken hierdie bly net 1, 3 maal x is 3x en 4 maal x is 4x. As ek hierdie 3x aan die kant toe vat en ek trek hom af daai kant, dan kry ek 1x is gelyk aan 1. By nummer 2 is my KGV 6x, so ons maal dwarsteer met 6x. 2x is met 3 gemaal, 3 maal 15. 3 is met 2x gemaal, min 2 maal 2x. En 1 moet maal met 6x, wat 6x is. So hier kry ons 45 minus 4x is gelijk aan 6x. Die min 4x vat ek oor, het word 'n plus 4x, dan het ons 10x is gelijk aan 45. Dan deel ek met 10 om vir x alleen te kry, so is 45 op 10, maar 5 kan bo en onder indeel, so ons kry 9 op 2. By nummer 3 mag y nie gelijk wees aan 0 nie, want dan gaan jy deling deur 0 hê. Die KGV is 2y waarmee ons gaan maal. Dit beteken ek het hier met 2 gemaal, so 3 maal 2 is 6. Minus 2 maal 2y is min 4y. 2 is met 'n y gemaal, so daar gaan ek ook net maal met y. En hier het ek met niks gemaal nie, so dit bly net minus 9. So 6 minus 4y is dan gelijk aan y min 9. Dan gaan ek my 4, min 4y by die ander y tel, so ek het die y die kant toe gebring, dan word dit min 4y, min y is min 5y, en die 6 gaan oor, het word min 6, min 9 en min 6 is min 15, en om dan vir y alleen te kry, deel ek met minus 5, so y is dan 3. By nummer 4 mag x weer nie 0 wees, en my KGV is dan ook 3x, so ek maal met 3x, hierdie bly dan net 2, 1 maal 3x is 3x, en hier kort ek het 3, so daarom 3. En dan gaan ek sê 3x is gelijk aan 3 minus 2, wat vir my 1 gee, en dan deel ek met 3, so x is derde. By nummer 5 is my KGV 6x, so ons gaan dwarsteer maal met 6x. 2 moet jy dan maal met 3x, 1 maal 3x is 3x, 3x moet ek maal met 2, dan krijg ek net 'n 2, 6x gaan so bly, so met ander woorde, daar gaan ek net 'n 2 min x hê. Daai min x gaan dan oor, 3x plus x is 4x, en die 2 minus 2 is dan gelijk aan 0, so ons skryf 4x is gelijk aan 0, en daarom is x gelijk aan 0 as ek met 4 deel. Maar, my beperking sê, x mag nie 0 wees nie, want dan gaan ek deling deur 0 hê, so as ek nou hier 'n 0 in vervang, gaan ons mos nou kry 1 gedeel deur 0, en dit is ongedefinieerd. So, omdat x nie 0 mag wees nie, en my oplossing 0 is, gaan ons sê, x het dan geen oplossing vir hierdie vergelyking nie, so daar is nie 'n enkele x waarde wat daardie vergelyking sal waar maak nie. By 4.6 mag a nie 0 wees nie, ek maal dan dwarsteer met 2a wat my KGV is, dit beteken ek het hier met 2 gemaal, so 2 maal 2 is 4, hier het ek nie met iets gemaal nie, so dit bly net 3, 7 maal 2a is 14a. Tel die 2 by mekaar, want ons 7 is gelijk aan 14a, deel met 14, so a is gelijk aan 1/2. By nummer 7, daar mag x ook nie 0 wees nie, my KGV is 12x waarmee ek dwarsteer gaan maal, hier het ek gemaal met 'n 3x, 5 maal 3x is 15x, 3x is met 4 gemaal, 4 maal 2 is 8, 4 word met 12x gemaal, dit is 48x, en dan hier gaan ons net 'n hakkie insit, want ons moet net maal met min 1. So jy kry dan minus x plus 3 daar in jou laaste hakkie as jy inmaal, dan gaan jy jou min x aan die kant toe vat, ja, 48x minus x is 47x, en dit trek ons dan af aan die ander kant, en hierdie 8 gaan ek aftrek weer aan die kant. So hier as ek optel, dan kry ek minus 32x, en aan die ander kant minus 5. Om dan x te kry, deel ek dan met min 32, so x is dan 5 op 32. By nummer 8 is my KGV x en x min 1. As dit so lyk, dan is my KGV die x en ook die x min 1 wat ek in 'n hakkie gaan sit. X mag nie 0 wees nie en hierso om 0 te kry moet jy x 1 maak, so x mag nie 1 wees nie. En nou gaan ek maal met x en x min 1 reg deur. Of ons sê net ons doen 'n oorkruismaal sommetjie. So ek vat 1 en ek maal hom met x en ek vat vir 2 en ek maal dit met x min 2.
So hier krijg jy 2x minus 2. En dan ga ik net weer mijn x aftrek en mijn 2 daai kant toe vat. So 2x minus x is 1x en dis gelijk aan 2. Of je kan je 2x daar gaan aftrek, dan krijg je min x en dan deel je net met de minus, so x is gelijk aan 2. By nummer 9 is my KGV 4x, so ek maal dwarsteer met 4x. Het ek aan met 4 gemaal, so 2 maal 4 is 8. 4 het ek met de x gemaal, so dit word net 3x. En 1 maal 4x is 4x. So 3x gaan ek so met die kant aftrek. 4x minus 3x is dan 1x en dis gelijk aan 8. By nummer 10, daar mag x weer nie 0 wees nie. My KGV is 3x. Ek maal dan dwarsteer met 3x. Hier moet ek dan maal met 3, 2 maal 3 is 6. Hier moet ek maal met x, so ek kry min 4x, en hier maal ek met 1, so dit bly net 2. Dan het ek min 4x hier so, die 6 gaan oor, dan word het 2 min 6, wat vir my min 4 gee, deel met min 4 om vir x te kry, so x is gelijk aan 1. By nummer 11 mag x ook nie 0 wees, en my KGV is nou 2x, so ek maal dwarsteer met 2x. Hier so moet ek aan 3 met 2x maal, dis 6x, hier moet ek net maal met 2, so ons kry min 4, Hier so moet ek met 1 maal, so dit bly 3 en 4 maal 2x is 8x. Die 8x gaan ek dan weer oorvat en om aftrek, so 6x minus 8x. Hierdie kant het ek min 4 plus 3 wat min 1 is, as ek dit ander kant opvat word het plus 1. So hier het ek min 2x is gelijk aan 1, so daarom is x gelijk aan minus 1/2. By nummer 12 is my KGV 12p, so ons maal dwarsteer met 12p. Hier moet ek aan met 12 maal, 5 maal 12 is 60. 3 moet jy met 4p maal, so 1 maal 4p, en 4 moet jy met 3p maal, so 3 maal 3p. So 60 plus 4p is dan gelijk aan 9p. Ek vat my 4p oortrek om af van die kant, so ons kry 5p is gelijk aan 60. Deel met 5 om vir p alleen te kry, so p is dan gelijk aan 12. By nummer 13 is my KGV 6i, so ek gaan dwarsteer met 6i maal. Hier maal ek dan met 6, 1 maal 6 is 6. 3 moet gemaal word met 2i, 2i maal minus 2 is min 4i. 6i moet met 1 maal en 5 maal 1 is 5. Dan gaan ek met my 6 aftrek aan die ander kant, 5 min 6 is min 1 en ek deel met min 4 om i te kry, so i is gelijk aan 1/4. By nummer 14, daar is i ook nie 0 nie en my KGV is 6i. Hier maal ek dan met 3i, so 1 maal 3i het ek met 6 gemaal, so dit is net 6. 3 het ek met 2i gemaal, 2i het ek weer net met 3 gemaal en 2i hier so het ek ook met 3 gemaal en 3 maal 3 is 9. 3i plus 2i is 5i, hier het ek 9 en as ek die 9 oorvat dan word het 0, 9 minus 9. En dan deel ons met 5 en i is dan 0, maar i mag nie 0 wees nie, so weer eens, i het geen oplossing. By 15 is my KGV a, so ek maal dwarsteer met a, dit beteken a is hier met 1 gemaal, 8 maal 1 bly 8, 5 maal a is 5a, hierso moet ek ook net met 1 maal, so dit bly 2 maal a plus 4, maal om i dan jy 2a plus 8, Vat ek weer my 2a oortrek om af van die kant, 5a minus 2a is 3a en die 8 word afgetrek van die 8 af van die kant en dis 0. Deel met 3 om vir a te kry, so a is gelijk aan 0. Maar a mag nie 0 wees nie, so a het geen oplossing nie. Dan ons laaste ene, as jy nou om gaan kyk, dan het jy hier aan die onderkant, dat x nie 1 mag wees nie, want 1 minus 1 gaan 0 gewees, en hier mag hy nie min 1 wees nie, want min 1 plus 1 gaan vir 0 gee. Die KGV is dan die x plus 1 en die x minus 1. Ons skryf hulle net een keer neer. So wanneer daar so verskillende terme in die noemer is, dan skryf ons al die verskillende hakies neer wat daar is as KGV. So hier so kort jy 'n x plus 1 om hierdie KGV te kry. So bo gaan jy maal met x plus 1. Hierdie enetjie het jy gemaal met 'n x minus 1, so 2 moet jy maal met x minus 1. En hier het jy net met 1 gemaal, so daai bly net 3. Maal dan i, dan kry jy 2x minus 2 by daai hakkie. As jy dan jou 2x gaan aftrek aan daai kant, het jy x min 2x,
En as jy hierdie 1 daai kant toe vat, dan jy hierdie kant 'n 1 en dan minus 1. So hier kry ons min x is gelijk aan 0 en dan deel ek met die minus 1, so x is 0. En ons het hier gesê x mag nie 1 of min 1 wees nie, so x gelijk aan 0 is wel 'n oplossing vir my vergelyking.